Ek onthou soos gister toe ek my broer in die hospitaalkamer sit en die dokter vir ons sê my pa het hierdie aarde verlaat. Toe ek in daai kamer staan en in die lab van hom aftrek en ek een laaste keer vir hom kon kyk. Ek onthou net hierdie vakansie toe 'n tiener wat baie na in my hart is, sy ma oorlede is aan kanker. Ek onthou toe ek en een van my beste vriende op pad was om iewers heen te ry om te gaan werk en hy die oproep kry sy pa is oorlede. Hoe ek saam met hom in die hospitaalkamer gestaan het waar hy sy laaste baie gesê het. Hierdie goed bly ongemaklik en dit bly vreemd, want iemand was eens in jou lewe en is nou weggeneem. Jy het 'n geestelike belewenis amper of jy daarvan hou of nie van iets wat uit jou lewe uit weg is. En dis kom hierdie gesprek by Testimonium vir ons so belangrik is, want hierdie is eintlik 'n core gospel issue, nee. Want in die begin het God vir Adam en Eva gesê oor dit wat hulle gedoen het, is die straf vir sonde die dood. Hier is hierdie misconception dat Christendom gaan oor slegte mense goeie mense maak hoofsaaklik. Maar Christendom gaan eintlik hoofsaaklik van 'n God wat sê ek wil maak dooie mense lewendig. Dit is wat Jesus kom bereik het aan die kruis. Hy het gesê ek is die weg, die waarheid en die lewe. Want dit gaan oor mense wat dood was lewendig maak. So ons almal is op pad na die dood toe. Maar Jesus se werk aan die kruis kom gee vir ons lewe. Dis waarvoor hy gekom het. En dit is in die einde van tyd wanneer ons almal saam gaan wees wanneer die wederkoms gebeur het en Jesus teruggekom het vir ons, sê Openbaring so mooi wanneer elke volk en nasie en taal daar in die hemel saam sing, dan sal geen meer gehuilery of gekners van tande nie, of geen meer mestapgeit van hierdie wêreld nie, want ons beleef nou die lewe, die ewige lewe. En Jesus homself kan vereenselwig met ons, want hy het hierdie aarde gestap en hy homself het dood gegaan, maar die dood oorwin, sodat ons lewe kan hê. Hebreërs sê so mooi, for the joy set before him he suffered. Vir die vreugde wat vir jou wag by die wederkoms, endure hierdie suffering, hierdie weergeit van dood, want daar lê die ewige lewe vir jou op wag. So hierdie gesprekke vandag, wees broos, huil as jy moet huil, lag as jy moet lag, ervaar vreugde en celebration as jy moet en oorweeg ewenself, waartoe gaan ek? Het ek al hierdie ewige lewe wat Jesus my offer geproe?